Goeiemôre broeders en susters. Baie welkom aan almal van u. Ook vir die wat op die internet ingeskakel is vanoggend, 'n spesiale woord ook van welkom. En dan weet ons hier is 'n hele klompie gaste vandag hier by ons wat ook saam met ons gaan nagmaal vier. Ons wil vir u sê u is baie welkom. Ons is bevoorreg dat u ook saam met ons kan deel in hierdie geleentheid. Dalk net vir die van u wat nie weet nie, die nagmaalviering vind hier aan tafel plaas, dis as u aan tafel wil kom sit, is u baie welkom. Het vind ook in die banke plaas. Die wyn word eers uitgedeel en daarna die brood, en na die wyn en die broodwoorde gebruik ons dan allemaal saam nagmaal. En dan sê ons vanoggend dankie vir die graad 11's, wat vir ons die uitdeel van die wyn en die brood vanoggend gaan doen. Ons waardeer hierdie gebare van Here. Die kollektes vanoggend onder die erediens is vir die diakonale kas en die kollekte by die deure is vir Grassie Park. Dit is die gemeente hier in Mitchells Plain op die Kaapse vlakte. Hulle staan bekend as Grassie Park. Mitchells Plain, het is, hulle kerkgebouw is Grassie Park, maar dan ook een kerkgebouw in Mitchells Plain. Die blomme hiervoor lyk prachtig, en ek dink dit gaan vandag aan twee mense wat het werkelijk nodig het, Fani en Lynette Groewe. Jy sal sien dat al twee hierdie week in die hospitaal was. Lynette is intussen ontslaan, waar ons baie dankbaar is, maar Fani is steeds in die intensieve sorg eenheid, ek dink kritiek, ons vra ook werkelijk die voorbidding vir Fani en vir Lynette in hierdie tyd. Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge, aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede. En dit kom van God ons Vader. Dit kom van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ons lofsang is lied 191 vers 1. 2 en 3, dit is ons lofpsalm, en dan, broeders en susters, gaan ons daarna oor tot belydenis van ons geloof, waarin ons leef elke dag, en ons gaan dit doen uit lied 261, daarvan vers 1, 2 en 3, dis op die melodie van psalm 107. So ons begin met die loflied, lied 191, 3 verse, daarna bely ons singend volgend ons geloof, uit lied 261. Thank you.
Die nagmaal, broeders en susters, as 'n fees saam met ons Here Jesus Christus, vra uiteraard van ons voorbereiding. En ons het verlede Sondag, in ons verootmoediging en versoeningsdienst, het ons gekyk na wat ons formulier sê oor hoe ons onsself moet voorberei vir 'n feesgeleentheid soos hierdie vandag. Ons het gesien, daar moet berou wees oor ons sonde. Ons het gesien, jy moet vasgryp, opnuut weer vasgryp, aan die versoeningswerk van ons Here Jesus Christus. Ons het gesien, daar moet daai intense begeerte wees, om werklik met jou lewe dankbaarheid aan die Here te bewys. Ek wil graag vanoggend vir ons die instellingswoorde van die nagmaal lees, soos wat Paulus dit beskryf. Kom ons luister net een bietjie mooi daarna. Ek het hier die woorde van die Here ontvang, wat ek ook aan julle deurgegee het. Die Here het in die nag waarin hy verraai is, brood geneem en nadat hy gedank het hy dit in stukke gebreek en gesê, neem eet, hierdie brood is my lichaam wat vir julle gebreek word. Eet saam om julle aan my dood te herinner. Net so ook het hy die beker na die ete geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat gesluit is op grond van my bloed. Elke keer as julle uit hierdie beker drink, doen dit om julle opnuut aan my dood te herinner. Want elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, getuig julle van die dood van die Here totdat hy weer kom. Wie echter op 'n onvanpaste wyse hierdie brood eet of van die inhoud van die beker van die Here drink, sal aandadig wees aan die skuld dat die liggaam van die Here gedood en sy bloed verspil is. Elkeen moet homself en sy gesindheid egter ondersoek. Met hierdie ingesteldheid van die brood eet en die inhoud van die beker drink. Volgend is daar 'n diep geloofseenheid met ons Here Jesus Christus, nie waar nie. So kom ons hier is. So kom ons voorberei het. Kom ons sing van hierdie geweldige, ryk geloofsverbintenis met ons Here Jesus. Ons sing dit uit Skrifpryming 14:4, vers 2, 3 en 4, en daarna gaan ek vir ons saam bid.
Onze hemelse Vader, ons het volgens so een diep en sterk behoefte in ons harte. En dit is om een wonderlijke geloofsgemeenskap te tree met u Seun, ons Heere Jezus Christus, ons Koning en ons Heere. Het is vir ons wonderlik om dit ook vanoggend saam met mekaar te kan doen. As u kinders, as u kerk wat u uit die duisternis tot die lewe geroep het. En daarom bid ons dat u hier die tyd wat ons saam is, dat u ons werklik sal sien. Rig deur u woord en deur u gees, ons gedagtes, ons hele mens wees, op ons Heere Jezus Christus. En mag ons vanoggend iets beter verstaan van sy liefde vir ons, wat hy gedoen het om ons u kinders te maak. En Vader, ons dink vanoggend aan hulle, wat baie graag vanoggend saam met ons wou nagmaal vier, maar wat siek is in hospitale, intensiewe afdelings, wat verswak thuis is. En ons wil werklik bid dat u ook deur u gees vanoggend in hulle lewe heerlike geloofsekerheid, heerlike geloofsvreugde sal gee, dat u ook aan hulle u vrede sal gee in die hart. Daai wonderlike geluk, hy gelukkig wees om te weet, ek behoort in lewe en in sterwe aan Jesus Christus. Nou wil ons vra, Heere, laat toch u genade wat ons vanoggend nie net gaan hoor nie, maar wat ons ook gaan sien, wat ons gaan proe, laat het toch een genade wees in ons leven, wat nie te vergeefs is nie. Laat u genade ons diep, diep dankbaar maak voor u. Laat u genade ons aanvuur tot een leven van diens en liefde aan u. Een leven waarin ons onszelf totaal en al aan u oorgee. Dit is die gebed van ons hart, Heere, as ons absoluut verwonderd voor u staan, oor u liefde en u genade. Ons bid het om Christus ontwil. Amen. Kom ons lees vanoggend twee gedeeltes saam uit die woord van die Here. Een gedeelte uit Lukas 12 en dan ook uit Lukas 17. Ek wil graag met Lukas 17 begin vanoggend. Lukas 17. Ons lees vanaf vers 7 tot 10 en dan uit Lukas 12 gaan ons lees vanaf vers 35 af. Lukas 17 vanaf vers 7. Ons Heere Jezus is hier aan die woord, hy sê, sê nou een van julle het een slaaf wat ploeg of vee oppas. Sal hy vir die slaaf sê, as hy van die veld af inkom, kom eet eers gauw? Natuurlik nie. Maar hy sal vir hom sê, maak vir my iets klaar vir aandete, sit dan jou voorskoot aan en kom bedien my, terwyl ek eet en drink. Daarna kan jy self eet en drink. Een slaaf wat sy opdrag uitgevoer het, word mos nie bedank nie of hoe?
So is dit ook met julle. As julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan, ons is slawe wat niks verdien nie. Ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. Het hierdie gedeelte die klem, broeders en sisters, aan die opdrag aan die slaaf. Maak vir my iets klaar vir aandete, sit 'n voorskoot aan en kom bedien my. Jy kan self later eet. En dan uit Lukas 12 lees ons vanaf vers 35 af. Is die gelykenis van die waaksame slaaf. Wees gereed, die heupe omgord en die lampe aan die brand. Julle moet wees soos mense wat vir hulle eienaar wag tot hy van die bruilof af terugkom. Sodat hulle dadelik vir hom kan oopmaak en hy kan kom en aanklop. As hy kom en aanklop. Gelukkig is die slawe vir wie die eienaar by sy koms wakker sal aantref. Dit verseker ek julle. Hy sal hulle aan tafel laat sit. Self 'n voorskoot aansit. En hulle kom bedien. Gelukkig is die slawe wat hy wakker aantref. Selfs al sou hy eers om middernag of met hanekraai kom. Maar dit moet julle weet. As die huiseienaar geweet het hoe laat die dief kom, sou hy hom nie in die huis laat inbreek het nie. Ook julle moet gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n tyd wanneer julle hom nie verwag nie. Uit hierdie gedeelte die kerngedagte, dit verseker ek julle. Hy sal julle aan tafel laat aansit. Self 'n voorskoot aansit en hulle kom bedien. Nou liewe broeders en susters en kinders, weet jy, ek dink dit kan vir 'n mens baie maklik lyk asof hierdie twee gelykenisse wat ons saam gelees het, mekaar eindelik weerspreek. Wat in die gelykenis van Lukas 17 nie sal gebeur nie. Presies dit gebeur wel in die gelykenis in Lukas 12. Kom ek probeer dit vir u bietjie verduidelik. Weet jy, in die gelykenis van Lukas 17 neem ons Here Jesus Christus 'n beeld uit die gewoon sosiale lewe van destyds. Die beeld van die verhouding tussen 'n eienaar en sy slaaf. En in daardie tyd was dit absoluut staande gebruik, staande praktyk, dat 'n slaaf altyd sy eienaar eerste laat eet. Dit was staande gebruik dat 'n slaaf inkom om gereed maak en dan bedien hy sy eienaar. En eers as die eienaar rustig klaar geëet het, al sy dinge gedoen het, eers dan kon die slaaf iewester sy kos gaan eet, geniet wat vir hom afgemeet is. Ek hoop jy kan sien, die slaaf is dus daarop ingestel om te bedien. Maar luister nou wat sê ons Here Jesus. Hy sê, so is dit ook met julle. As julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan, ons is slawe wat niks verdien nie. Ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. Met hierdie gelykenis, broeders en susters, en dis die punt van hierdie gelykenis.
Wil ons Heere Jezus Christus dood eenvoudig vir ons sê, weet julle, julle verdien niks by die Heere nie. Ons, broeders en susters, is totaal en al uit genade gered. Ook ons hele lewe van dit wat ons in liefde en gehoorzaamheid vir die Here doen, al ons dienswerk, is net dankbaarheid teenoor die Here. Dit is net een manier om aan die Here erkenning te gee vir dit wat ons van hom ontvang het, genade op genade. Dit is die gelykenis van Lukas 17. Nou kom ons by die gelykenis in hoofstuk 12. En dit is 'n totaal ander soort gelykenis. Dit is een van die waaksaamheidsgelykenisse van ons Here Jesus. Dit handel oor die wederkoms van ons Here Jesus Christus. En hoe ek en jy daarop voorbereid moet wees. Hoe ons elke liewe oomblik gereed moet wees om ons Here Jesus Christus terug te kan ontvang. En die beeld wat ons Here Jesus hier gebruik is die van 'n eienaar wat vertrek na 'n bruilof toe. En terwyl die eienaar weg is na die bruilof toe, moet sy slawe wat nou thuis bly, hulle moet wakker wees. Hulle moet gereed wees om enige oomblik as hierdie eienaar terugkom, om terug te ontvang. Die bedoeling van hierdie gelykenis, broeders en susters, is dat soos wat daar die slawe gereed moet wees om enige tyd vir hulle eienaar oop te maak, ons ook gereed moet wees om ons Here Jesus Christus terug te ontvang, gereed moet wees vir sy wederkoms. Maar luister nou, wat sê ons Here Jesus Christus dan? Kyk 'n bietjie mooi. Hy sê, gelukkig is die slawe vir wie die eienaar by sy koms wakker aantref. En kyk nou, dit verseker ek julle. Hy sal hulle aan tafel laat sit. Self 'n voorskoot aansit. En hulle kom bedien. Hier gebeur iets, broeders en susters, wat jy jou amper nie kan voorstel nie. Wat hier gebeur is eintlik totaal en al ongehoord. As die mens iets verstaan van die samelewing van destyds. Wat hier gebeur pas net nie in. Na die verhouding tussen slaaf en eienaar nie. Lukas 12, is dit die eienaar wat sy slawe roep. Hy roep hulle om te kom eet. En dan sit hy vir hom 'n voorskoot aan. En dan bedien hy sy slawe. Kan jy jou dit indink? Onthou 'n bietjie, broeders en susters, ons Here Jesus praat hier oor die wederkoms en ons gereed wees daarvoor. In die beelde en hierdie gelykenis wil ons Here Jesus Christus sê dat daar by sy terugkoms, by sy wederkoms,
dat daar een geweldige feestmaal aanbreek. Voor hulle wat wakker was, voor hulle wat bezig was met die werk wat die Heere hulle gegee het. Hy sê, daar kom een feestmaal, en nou is die besonderse, oor wat daar gaan gebeur. Daar kom een feestmaal, waarin hy hulle sal bedien. Waarin hy homself en al sy weldade aan hulle gaan gee. Dis die groot feestmaal, die bruiloftsmaal van die lam, waarvan die Bybel so baie praat. Een eienaar wat sy slawe bedien. Buitengewoon. Ja, broeders en sisters, het was buitengewoon in die samenleving van destijds. Maar is dit nie ook die hart, die kern van die heerlijke evangelie nie? Jezus Christus, die Seun van God, wat ons kom bedien het. Is toch die, het leed toch in die hart van die evangelie. Was een van die belangrijkste woorden van ons Heere Jezus Christus nie, toe hy gesê het, ek het nie gekom om gediend te word nie, maar ek het gekom om te dien, om julle te dien. Wat het ons Heere Jezus kort voor sy kruisiging, wat het hy gedoen met sy disciples? U ken dit. Toe hy saam met sy disciples aan tafel gegaan het vir die paasmaaltijd, toe het hy vir homself handdoek omgesit en sy disciples sy voete gewas, want hulle moes skoon, hulle moes rein saam met hom deel hê aan hierdie fees. En toe die Heere Jezus die nagmaal ingestel het die aand voordat hy verraai is, daarin het hy vir sy disciples en vir ons gesê, ek kom bedien julle. Ek gee myself totaal en al vir julle. Ek gee my lewe vir julle. Het jy al daarin gedink, broeders en susters, dat as jy nagmaal vier, die Heere jou bedien, nie met een voorskoot aan en met gewone kos en iets om te drink nie, maar deur homself vir jou te gee. Ons ontvang van hom die wonderlijke gave van sondevergifnis. Ons ontvang van hom die ware, die ewige lewe. Kan jy sien dat hierdie nagmaal wat ons vanoggend hier vier, dat dit al 'n voorsmaak is van dit wat kom? Dat dit al 'n voorsmaak is van
jou van die ewige vreugde en die ewige heerlijkheid en die groot bruiloftsmaal van die Lam. Dat het een voorsmaak is van wat gaan gebeur als Jezus Christus terugkomt op die wolken van die hemel. Dus hoe slaven wat vir die ete genooi word, wat bedien word, zodat hulle beker kan oorloop van volheid en van goedheid. En daarom, broeders en sisters, in vanoggend se nagmaal, sien vir Jesus Christus besig om jou, om ons te bedien. Te bedien met sy liefde, met sy genade, ja, met homself. Dat hy vanoggend ook jou lewensbeker laat oorloop van goedheid en guns. Mag Jesus Christus vanoggend jou lewensbeker so vol maak, sodat jy en ek een en al Christus is. Dan moet ons een ding onthou. Ons Here Jesus Christus doen dit nie, hierdie bedien van ons. Hy doen dit nie, sodat ons met lekker arms gevou kan sit elke dag in die grootste selftevredenheid denkbaar nie. Hy doen dit nie, broeders en susters, sodat ons kop net in die wolke sal wees op wag na sy, vir sy terugkoms nie. Hy doen dit, hy kom bedien ons met homself, sodat ek en jy met opgerolde moue besig sal wees in sy koninkryk. Dat ons met opgerolde moue aan die werk sal wees, besig om ons Here Jesus Christus te volg elke dag. Besig om sy opdragte uit te voer. Besig om werklik 'n navolger, 'n disipel te wees van ons Here Jesus Christus. Iemand wat hy kan stuur, iemand wat hy kan gebruik. Want weet jy, dit is hoe hy ons wil aan die werk sien as hy terugkom. Dit is wakker slawe. Dis vir hulle, sê ons Here Jesus, wat daai groot feestmaal in die hemel is. Mag dit wat jy vanoggend sien, beleef, proe en ontvang, hierdie bedieningswerk van ons Here Jesus Christus, mag dit van jou en my een wakker slaaf maak. Altyd gereed om ons Here Jesus terug te ontvang met blydskap en met vreugde. Amen. Kom ons gaan nou oor daartoe, broeders en susters, om die sakrament van die nagmaal te vier. Kom ons fokus net vir 'n paar oomblikke op wat is die
betekenis van hierdie sakrament wat ons saam met mekaar gaan vier. In die heel eerste plek, broeders en susters, is die nagmaal wat ons kan noem een gedagtenis maaltijd. Toe ons Here Jesus Christus hierdie sakrament ingestel het, het hy baie uitdrukkelijk vir ons gesê, gebruik dit tot my gedagtenis. En daarom in die nagmaal, oordink en deurdink ek die dood van ons Here Jesus Christus. As ek die gebreekte brood na my toe sien kom, as ek die wyn na my toe sien kom, dan roep dit by my op daai hele lydensweg van ons Here Jesus Christus. Dan roep dit by my op hoe hy homself totaal en al oorgegee het vir my. Hoe hy soos 'n koringkorrel in die grond geval en gesterf het. Hoe hy die lydensbeker gedrink het. Hoe hy van God verlate was. Sodat ons saam met mekaar kinders van die Here kan wees. Dis die gedagtenis in die nagmaal. Maar die nagmaal is in die tweede plek, broeders en susters, ook wat ons kan noem, 'n waarborg. Ons Here Jesus het gesê, dit is my liggaam. Hy het gesê, dit is my bloed. So seker. As vir elkeen van ons die brood vir ons oë gebreek word, en hierdie beker aan my gegee word, en ons dit in die mond eet en drink, so seker, het ons deel aan die sterwe en aan die opstanding van Jesus Christus. Nagmaal is in die derde plek werklik die viering van ons gemeenskap met Jesus Christus, maar ook ons gemeenskap met mekaar. Hierdie nagmaal help ons om in diepe geloofsgemeenskap te tree met ons Here Jesus Christus. Hierdie Gees is hy vanoggend hier teenwoordig. Is hy die gasheer. En wil hy met ons, elkeen persoonlik en ons almal saam, in diepe geloofsgemeenskap tree. Maar vanoggend word ons ook weer deur die Gees daarin herinner dat die Here ons saamgevoeg het tot een liggaam. Dat hy ons saam verbind het. Paulus skryf, omdat dit een brood is, is ons baie saam een liggaam. Want ons het almal deel aan die brood. Ons het ook gemeenskap met mekaar, omdat ons saam deel het aan ons Here Jesus Christus. Nagmaal is ook die fees, broeders en susters, van 'n wonderlike toekomsverwagting. In hierdie fees wat ons vanoggend vier, strek ons as ware al uit na daardie groot bruilofsmaal van die lam wat aan die kom is. Daardie dag wanneer ons Here Jesus Christus in sy volle heerlikheid sal verskyn. Wanneer die nuwe hemel en die nuwe aarde kom. Wanneer hy alles nuut sal maak.
en God alles in almal sal wees. Hierdie nagmaalviering is 'n verlange, is 'n uitsien na dit wat die Here aan ons beloof het. Een nagmaal is 'n vreugdefees. Hoekom, broeders en susters, omdat Christus kom en die vrugte van sy lyding, van sy sterwe en sy opstanding aan jou en my kom uitdeel, sodat ons deel daaraan kan hê. En dan is die nagmaal 'n fees van ongelooflike dankbaarheid teenoor die Here. As ek nagmaal vier, dan is ek oorstelp vol van hierdie dankbaarheid teenoor my Here wat my kom bedien het, sodat ek die lewe kan hê, die ewige ware lewe. En daarom, broeders en susters, roep ons mekaar op. Dis die fees van ons verlossing in ons Here Jesus Christus. Tree met blydskap, met vreugde, met dankbaarheid in gemeenskap met jou verlosser en jou Here. Terwyl die tafel nou vir ons gereed gemaak word, sing ons ook oor dit wat nou hier gaan gebeur, dit wat ons met ons oë gaan sien, gaan beleef, gaan proe in die nagmaal. Ons sing skrifbreiming 17:3, sing vers 1 en 2 en dan word die tafel vir ons gereed gemaak. Verhef jou hart nou tot Jesus Christus. Dis die geloofsgemeenskap waarvan ons gepraat het. Verhef jou hart tot Jesus Christus, ons voorspraak aan die regterhand van die hemelse Vader. En wees verseker dat die Heilige Gees jy net so seker met Jesus se liggaam en bloed versterk as wat jy die tekens van brood en wyn tot sy gedagtenis ontvang. Hiermee, broeders en susters, nooi ons hartlik uit om deel te hê aan die feesmaal van ons Here Jesus Christus. Die broeders en susters wat graag aan tafel wil sit, u is baie welkom. U kan nou na vore kom.
Is daar dalk nog iemand wat aan tafel wil kom aansit? Hier is nog plek, hier is baie welkom. Dan vraag ons nou dat eerst die wijn uitgedeeld wordt, alsjeblieft. Julle kan nou vir ons allemaal die brood uitdeel asseblief.
Het allemaal wijn en brood ontvang? As jy nie ontvang het nie, steek net die hand op. Mooi. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die lichaam van ons Here Jesus Christus. Neem eet, gedenk en glo, dat die lichaam van ons Here Jesus Christus verbreek is, tot de volkome versoening van al ons sondes. Die beker van danksegging wat ons met danksegging sien, is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem drink allemaal daaruit. Gedenk en glo dat die kostbare bloed van ons Here Jesus Christus vergiet is tot een volkome versoening van al ons sondes. Kom ons sing saam met mekaar, terwijl die broeders en susters steeds aan tafel bly sit. Lied 203 vers 1 en vers 2 saam. Onze hemelse Vader, ons is in verwondering voor U, wat ons uit die hand ontvang,
En hierdie nagmaal is so ryk, so groot. Ons dankie dat U so ons geloof wonderlik kom versterk het. Vir ons heerlike geloof sekerheid gee. Sodat ons kan volhard. Laat ons met vreugde, met blydskap dat ons bly werk. Dat ons bly werk met 'n uitsien na die terugkoms van ons Here Jesus Christus. Dan daardie dag as al u kinders saam met u gaan wees. Daarna verlang ons. Ons weet ons is daarin op pad. Ons nooit moed verloor nie. Maar volhard om U te bly dien. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. Deel van ons dankbaarheid, broeders en susters, soos ook nou die liefdesgawes wat opgeneem gaan word. En daarna sing ons uit skrifbruiming 7:2 vers 1 en 2.
Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Het een paar afkondigings, broeders en sisters. Nou direct na die diens is daar een bijeenkomst voor al ons nieuwe intrekkers. Is een baie lekker aangename sessie waarin die inlichting krijg oor die gemeente en ons net saam bij mekaar kom. Dit is nou direct na die erediens. Dan herinner ons al ons silver seniors aan die winterete, eerskomende zaterdag 11:30. Dit vind hier in ons kerkgebouw plaas. Dan is al vanavond weer nogmaal, as van die kinders, of wie ook al, dalk nie voor ochend kon nogmaal gebruik nie, is baie, baie welkom om vanavond weer te kom bereik, weer te kom vir nogmaal, die van u wat hier is, om dit ook weer saam met hulle te geniet. Die kerkraad en die jakens vergader nou net na die diens vir 'n paar oomblikke in die konsistorie. En dan is hier 'n groot boodskap. Dit kom daai die klankkamer. Vra vir die gemeente vir geduld met die klank en in die moederskamer ons werk daaraan. Ons sal vir julle baie geduld betoon. Ons weet hulle werk baie hard en ons wil vir hulle al sê baie dankie vir alles wat hulle doen. Reinhold? Daar sê, goeiemôre almal. Het is baie lekker om volgend saam met julle te kon aanbid en nagmaal te gebruik. Dus ek het net twee dinge wat ek op my hart het, wat ek volgend met julle wil deel. Ek wil net ook mense of gelowiges wat hier by ons gemeente kom inskakel en net aan julle voorstel. Matt, as jy vir ons Cecile Kosteres, ek het vir haar en vir Nico Kosteres getrou in Januarie. En of Cecile, ja, julle is al so lank hier so deel van, maar dis Cecile hulle, en ek wil hulle voorstel volgend en sê net, baie welkom hier by ons gemeente, en mag julle sommer lekker inskakel, soos altyd, en ja, dit is lekker om julle hier so te hê. En dan die volgende paarkie is Juna en Herman, daar soos hulle. Hulle het my ook gevra om hulle te trou, so hulle trou in Oktober, maar hulle is ook hier so in ons gemeente. Ek het al so 4 jaar terug, was sy saam met ons op 'n jong werkenniskamp, en toe sy hierdie jaar het hulle weer ingesuiker gekom en gesê, nee maar, ons is nou hier en ons wil graag hier so by julle deel wees, so baie welkom ook aan julle, en dankie dat julle sommer vannag ook julle gawes al aanwend. En dan die tweede ding, wat ek graag met julle wil deel vanoggend, is julle sal onthou verlede jaar, het ons 'n groep mense Malawi toegestuur. En dit is deel van ons gemeente se uitreik wat ons het gaan Bybels plaas. Ons het 3600 Bybels gaan plaas in die noorde van Malawi. En ons was 6 mense wat gegaan het. Hierdie jaar is die uitdaging om na Mosambiek toe te gaan. En daar's 5 van ons gemeentelede wat gaan. Ons stuur hulle op hierdie Bybelplasingsprojek. Dit is Kedas en Marissa en dan Jaco en Ilse Oosthuizen en Anina Kutsie. Dis die 5 mense wat hierdie jaar gaan. Hulle gaan in die wintervakansie en hulle gaan saam met Harvesters. Nou, julle ken al Harvesters en verander hy baie goed. Dis die mense wat sê, maar ons wil graag kyk dat gelowiges in die buiteland Bybels het. Nou mense, die plekke waartoe ons gaan, waartoe hulle gaan, is in Chimoyo gebied. Dis regtig mense wat nie die vermoë het om 'n Bybel te kan kry nie. En hierdie Bybels word regtig geplaas by mense wat glo in Jesus Christus, maar wat ook in 'n kerk is, waar daar goed geleer word, wat baie, baie, weet, hulle word hier die waarheid geleer. Nie Afrika kultuurdinge nie, die waarheid oor Jesus Christus. En ons het vanoggend, en vir die volgende 3 weke, jy sal sien, daar by die deure, staan Kedasle gereed, en Anina en Jakole met bokse,
En daar binnenin is sulke boekies. Nou, dis so wit boekies soos wat ek my hand vashou. En binnenin kan jy R5 insit. Okay. So een so boekie betaal een Bybel. En ons het 330 sulke boekies wat ons volgende hierso het. So of jy vra vat een en oor die volgende 3 weke sit R5 in of as jy nou wil R100 en 'n R20 noot of 12 R10 noot, net soos jy wil. Sit dit binne in en bring dit vir ons terug Sondag. Hulle gaan heeltyd elke Sondag hierso by die deure staan en dit inneem en weer uitdeel. En as jy nie dit wil doen nie en jy wil sommer net 'n EFT doen en die kerk se rekening, doen dit ook, want elke keer wat ons 'n Bybeltjie so Bybel het, is dit 'n Bybel wat vir iemand gaan in Afrika wat nie 'n Bybel het nie. En ons wil graag sien dat God se woord wat lewe is, by mense uitkom wat dit nie het nie. So ek wil vir julle vra, gemeente, ons het in die verlede vir die laaste 3-4 jaar het ons regtig baie geld ingesamel. Bedrag so R26,000. Hierdie jaar, as ons sê, ons wil 330 Bybels saamstuur, want hulle wil in totaal 4000 Bybels gaan aflewer en gaan plaas in Mosambiek, in Chamoyo gebied. Dit beteken dat ons met R39,600 probeer inkry oor die volgende 3 weke. So vra jou hulp, maak jou hande of jou hart in jou hande oop, sodat ons vir ander gelowiges Bybels kan vat in hulle taal in Mosambiek. Dit sal baie lekker wees. Baie dankie en dankie dat julle ook altyd meewerk hiermee. Maar as julle meer wil weet, daar is hulle is die mense wat vir julle gaan vertel oor alles. Baie dankie. Net die nuwe intrekkers, ons gaan mekaar in hierdie klein saaltjie kry. Ons gaan nou al toemaak en reg kry daarso. Baie dankie.